Goeiemôre vriende, dit is vir baie jare, eeue al, die gebruik in die gereformeerde tradisie, dat gemeentes wat aan die gereformeerde tradisie getrou bly en aan die Bybel getrou bly, aan die begin van die jaar so 'n week gebruik, om bietjie besonderlik toe te wy aan die Here. En ons wil dit graag in ons gemeente hierdie jaar ook doen, maar dan langs die weg van hierdie elektroniese bediening wat 'n middel in ons hande geword het, waarmee ons dit kan doen. So jy kan luister rustig in die aand na die videoetjie kyk, of wanneer jy ook al lus het na die stemboodskap, want ek neem albei op, luister, en op die manier kan jy dan ook deel in die gedagtes wat ons graag met u wil meedeel, vir u wil meedeel in hierdie paar dae wat ons so die eerste volweek van Januarie 2026 by mekaar gaan wees. Nou ek het dit goed gedink om dit hierdie jaar te doen aan die hand van die 7 briewe van Openbaring, en ons gaan maandag tot Saterdag gaan ons die eerste 6 briewe behandel, en dan sluit ons week van toewyding sluit ons af op Sondag die 11de Januarie sluit ons dit af met die laaste van die 7 briewe van Openbaring. Voordat ons begin, is dit net goed as ons saam bid. Here, baie dankie dat ons so voor u troon kan kom neerbuig. Baie dankie dat ons bewus kan wees daarvan dat u wat die koning van die konings is en die Here van die Here, ook vir hierdie ou klein gemeentetjie van ons regtig wil omgee en u liefde en genade aan ons wil kom deurgee. Baie dankie ook vir hierdie briefie wat ons vandag kan lees, wat u aan u kerk deur die eeue heen gestuur het in die gestalte van die gemeente in Efese in die eerste eeuse kerk. Baie dankie dat ons kan weet dat u juis deur hierdie briefie ook vir ons wil beklemtoon hoeveel liefde en sorg en genade u oor ons lewens wil uitstort. Gee dan dat as ons in die nadenke oor hierdie briefie met mekaar praat, oor hoe u met die gemeente omgaan, dat ons daardeur sal leer en dat dit ons sal inspireer om onsself vir 2026 net nog 'n bietjie beter aan u toe te wy. Ons vra dit in aanbidding voor u, met verwagting in die naam van Jesus Christus. Amen. Vriende, ek gaan vir u die teks lees, want ek dink nie jy gaan noodwendig altyd 'n Bybel voor u hê wanneer u na die boodskap luister of selfs kyk nie. Ek gaan vir u die teks voorlees en dan wil ek met u 'n paar gedagtes daaroor wissel. Die teks lei so: skrywe aan die leraar van die gemeente in Efese. So sê hy wat die 7 sterre in sy regterhand vashou en wat tussen die 7 goue lampe rondgaan. Ek weet alles wat julle doen. Ek ken julle onvermoeide arbeid en julle volharding. Julle kan nie slegte mense verdra nie. Julle het ondersoek ingestel net die mense wat voorgee dat hulle apostels is en dit nie is nie, en gevind dat hulle leenaars is. Verder volhard julle ook. Julle het baie vir my naam verduur en julle het nie moeg geword nie. Maar ek het dit teen julle. Julle het my nie meer so lief soos in die begin nie. Dink daaraan hoe ver julle agteruit gegaan het. Bekeer julle en doen weer wat julle in die begin gedoen het. Anders, as julle nie bekeer nie, kom ek na julle toe en sal ek julle lamp van sy plek af wegvat. Maar dit het julle darm in julle guns. Julle verafskie wat die Nikolaïte doen, net soos dat ek dit ook verafskie. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Aan elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek te ete gee van die boom van die lewe wat in die paradys van God is. Liewe vriende, in ons Here Jesus Christus, hierdie teksgedeelte wat ons gelees het, val vanselfsprekend uit in 4 interessante dele wat ons met mekaar kan deel.
Die eerste gedagte van die teks wat in vers 1 aan ons meegedeel word, is dat Jesus die Here van die gemeente is. Nou, dit is 'n baie interessante opmerking om te maak oor hierdie eerste briefie aan die gemeente, veral in lig van die feit dat as 'n mens vir hierdie, of as ek persoonlik vir hierdie briefie 'n opskrif moes gee, of as hierdie preek 'n tema moes aankondig, dan sou ek gesê het, die gemeente wat sy liefde verloor het. Dit sou vir my die tema van die gemeente wees, die gemeente wat sy liefde verloor het. En daarom is dit baie interessant dat Jesus homself volledig met hierdie gemeente kom vereenselwig. Nou, hoe doen hy dit? Hy doen dit deur eenvoudige aanhaling uit die gedeelte wat hierdie visioen van Jesus Christus in sy kerk open. En dit gebeur in hoofstuk 1 van vers 10 af, van vers 9 af, en ons vind ons bekendmaking van Jesus aan die gemeente in Efese vind ons in verse 12 tot 16, waar hy beskryf word as die een wat tussen die 7 goue lampe rondgaan, of 7 goue kandelare wandel, en wat die 7 sterre in sy regterhand vashou. Nou, die verklaring hiervoor is eenvoudig dat Jesus tussen die 7 gemeentes wat hy hierdie briewe aanskryf, rondwandel, dat hy teenwoordig is in hierdie 7 gemeentes, maar meer nog, dat hy die leierskap van die gemeente, die voorgangers van die gemeente, die mense wat die gees en die klimaat in die gemeente bepaal tot 'n groot mate, dat hy hulle in sy regterhand vashou. So, wat ons in hierdie gedeelte kry is dat Jesus kom sê, ek is die Here van Efese gemeente. Soos wat hy dit ook baie gereeld vir ons sê, van ons klein gemeentetjie. Ek is die Here van hierdie klein gemeentetjie, waarin daar 'n 70-tal lidmate is, en wat gereeld by mekaar kom, en waarin ons graag die Here loof en prys. Dit wil die Here vir ons kom sê. Ek dink dit is baie belangrik dat ek en jy dit hier aan die begin van die jaar vir onsself toeëien. Die Here is die Here van sy kerk. Die Here is ook die Here van die gemeente hier in ons klein ou gemeentetjie, wat hier die Here dien met die beste wat ons moontlik kan. So, kom ons sê vir mekaar, ons leef onder die direkte toesig van die Here, ons leef in sy teenwoordigheid, onder sy gesag en onder sy sorg. Hy is die Here in wie se hande ons is. Nou, hierdie briewe word elkeen van hulle op 'n manier verdeel in hierdie openingsgedeelte waarin Jesus homself bekend maak, en dan 'n getuigskrif vir die gemeente. Nou, 2 van die gemeentes, en ek sal daarby kom wanneer ek daarby is, sal ek dit vir julle sê, 2 van die gemeentes het niks negatiefs in hulle getuigskrif nie. Die ander 5 gemeentes is daar in elkeen van hulle iets wat die Here pla, waarmee hy nie tevrede is nie, wat hom nie gelukkig maak nie. En hier in Efese is daar ook so iets wat hom pla, wat hom nie gelukkig maak nie. Nou, daar is hierdie 2 dele dan in hierdie getuigskrif van Jesus vir die gemeente. Aan die een kant die positiewe, dat hulle baie hard werk, dat hulle baie moeite doen, dat hulle volhard, dat hulle regtig vasbyt vir die Here, dat hulle nie van vals mense hou nie, dat hulle die valse apostels ontmasker het en die waarheid beskerm het, dat hulle nie moed opgegee het nie, maar dat hulle bly volhard het. Dit is baie duidelik in hierdie gedeelte, dat hulle Bybelse basis, hulle evangelie basis, hulle Jesus basis, is baie sterk gebou. En ek wil half sê, dit geld ook van ons klein gemeentetjie. Ons Jesus basis, ons Bybel basis, ons evangelie basis is baie sterk gebou. En ons lewe in baie opsigte daaruit. Vanuit hierdie sterk basis wat daar in Efese bestaan het, hierdie Jesus basis, hierdie volharding basis, hierdie evangelie basis, word dan die tweede gedagte van hierdie positiewe getuigskrif uitgelig, en dit is dat hulle
op hierdie basis die waarheid bou. Hulle het ondersoek ingestel, sê die teks, na die lewe van die mense wat sê dat hulle apostels is, maar dit nie is nie, en wat dan as die valse apostels ontmasker is. Ekskuus, ek is net besig om my rekenaar in te prop. Ek sien nou dit vanmôre vergeet om dit te doen. So wees net bietjie met my geduldig asseblief. So hierdie gemeente het regtig vanuit die basis, die evangelie basis, die Jesus basis, die volhardingsbasis, het hulle regtig op die waarheid begin bou. Vriende, en ek wil dit sê, ek is nie eers huiwerig om dit te sê nie, maar ek wil dit baie graag sê. Dis een van die uitstaande kenmerke van ons tuingemeentetjie. Ons staan vas by wat ons met ons hele wese glo die waarheid is. En daar is nie 'n vraag daaroor dat ons vasstaan daarby dat ons nie vir onsself gaan laat mislei om in dieselfde rigting as die res van die gereformeerde kerke waarvan ons deel is, gaan loop nie, maar dat ons Bybelbasis, ons Jesusbasis, ons evangeliebasis in waarheid vestig en vashou aan. En daarvoor kan ons regtig net vir die Here dankie sê dat hy vir ons in daardie rigting so gelei het. Maar daar is ook iets in hierdie gemeente waarvan die Here nie hou nie. En dit by name die gedagte dat hulle liefde vir hom laat afkoel het. Hulle is nie meer so warm. Hulle is nie meer so toegewyd. Hulle is nie meer so entoesiasties as wat hulle voorheen was nie. Die gemeente in Efese het baie hard gewerk. Hulle het alles gedoen wat hulle moes. Hulle het regtig die waaksaamheid oor die leer en oor die Bybel en oor die evangelie tot hoogtepunte gevoer. Maar hulle het hulle liefde vir die Here en vir mekaar verloor. En dan word die gemeente, skryf Paulus in 1 Korinte 13, 'n hol dop. En dit is nogal belangrik dat ons dit vir mekaar sê, wanneer ons aan die Here toewy. Ek persoonlik dink nie ons gemeente is 'n holdop nie. Ek dink daar is baie meer liefde vir die Here en vir mekaar in ons gemeente as wat ek in ander gemeentes beleef het. En ek is trots daarop om deel te wees van 'n gemeente waarin die liefde van ons Here Jesus Christus heers. Maar dit beteken nie dat ons op ons lauwere kan gaan rus nie. Dit is juist dit wat ons oproep, dat ons nog meer moet maak van die warmte, van die entoesiasme, van die toewyding, van die volharding, wat die liefde vir ons Here in ons gedagtes werk. Daarom wil ek vir jou vra, as ons aan die begin van 2025 staan, en ons hoor hoe dat die Here vir die gemeente in Efese sê, ek het dit teen julle, dat julle my nie meer so lief het soos aan die begin nie, dat ons regtig onsself ook onder die soeklig sal stel, dat ons vir onsself sal vra, is my liefde vir die Here nog so goed gevestig, soos my liefde vir die waarheid, soos my liefde vir die evangelie, soos my liefde vir die waaksaamheid, soos my liefde vir die volharding in Jesus Christus. Is my liefde vir Jesus op dieselfde vlak en hoër? Nee, kom ek sê dit vir julle andersom. Kom my waarheid, my waaksaamheid, my volharding, my moeite en werke vir die Here, kom dit op uit my liefde vir die Here, of is dit maar net iets wat ek doen omdat iemand dit moet doen? Dit mag net nooit laasgenoemde wees nie. Dit moet altyd so wees dat dit opkom uit my liefde vir die Here. So die derde gedagte of die tweede gedagte van die getuigskrif is hierdie vraag: waar staan jou liefde vir die Here? Is jou toewyding en jou harde werk en jou moeite en jou volharding, is dit 'n gestalte van jou liefde vir die Here,
of is dit maar net iets wat jy doen omdat iemand dit moet doen, omdat daar dalk nie iemand anders is wat dit wil of kan doen nie. Die volgende gedeelte gee dan vir die gemeente 'n oplossing, vir die gemeente in Efese 'n oplossing, en ek dink as ons in 'n week van toewyding besig is, dan moet ons mooi hoor, wat is die Here se oplossing vir die gemeente in Efese se probleme. Die gemeente in Efese se probleem is, hulle het die Here nie meer so lief gehad soos aan die begin nie. Ons het gesê, ons weet, ons moet na onsself kyk, ons moet na binnekant kyk, ons moet vir onsself vra, kom ons offervaardigheid, kom ons diensvaardigheid, kom ons waarheidvaardigheid, kom ons evangeliebasis, ons Jesusbasis, kom dit op uit ons liefde vir Jesus, en is daarom 'n refleksie van ons liefde vir Jesus, of is dit iets anders? Ons moet dit vir onsself vra, en ons kan nie daarsonder gaan nie, ons moet dit eenvoudig doen. So, Jesus kom nou met 'n oplossing vir die gemeente. Hy sê, kyk binne toe. Hy sê, bekeer julle. Nou, die woordjie wat hier vir bekeer gebruik word, soos 90% in die Nuwe Testament, is die woordjie metanoia. Nou, ek gaan nou vir jou die Griekse woordjie metanoia leer. En ek gaan vir jou vra om te probeer onthou van metanoia. Metanoia beteken om van gedagte te verander. Dit beteken om anders te dink. Dit beteken om 'n ander idee te vorm van waar ek my tans bevind na waar God wil hê ek moet wees. Dis wat die woordjie metanoia beteken. Anders as die woordjie epistrefo, wat omdraai beteken, wat ook vir bekering vertaal word, beteken metanoia in sy kern, dat ek anders begin dink oor Jesus. En dat ek dus, wanneer ek tot bekering kom en myself weer in die hande van die Here stel, en bekering is nie 'n ding wat eenmaal 40 jaar gelede in 'n tent gebeur het nie. Bekering, hierdie anders dink oor Jesus, hierdie nuwe denke oor Jesus, 'n ding wat die Heilige Gees daagliks in my en jou kom werk, dat ons juis in hierdie week van toewyding ook bietjie binnekant toe kyk en ons self reflekteer, vir onsself vra, waar was ek? Waar is ek nou? Waar wil God hê moet ek wees? As waar ek was, waar ek nou is en waar God ek wil hê ek moet wees, een plek is, baie geluk, want dit is werklik die seën wat die Here in jou lewe werk. Maar daar's nie vreeslik baie mense wat dit kan sê nie. Baie mense, die meeste mense, verkoel oor baie jare so bietjie. En daarom hierdie gedagte in Efese, julle het my nie meer so lief, soos wat julle my in die begin gehad het nie. Daarom, bekeer julle, dink waar kom julle vandaan, en dan, as dit dan nie anders kan nie, gaan doen net weer die goed, wat julle gedoen het toe julle pas tot geloof gekom het, toe julle pas julle verlossing in my besef en daarin gejubel het, is wat die Here vir Efese gemeente sê. En ek dink dis wat hy ook in 2026 vir alle gelowiges oor die wêreld wil sê. Dink waar was jy, dink waar is jy nou, en dink waar ek jou wil hê. En as dit 3 verskillende plekke is, beweeg na daar waar ek jou wil hê. As dit dieselfde plek is, beweeg nog altyd na daar waar ek jou wil hê. Wees aan die groei, nie aan die kooi nie. Dan gebeur daar baie interessante ding in die brief. Die Here wys iets uit wat die gemeente doen ten spyte van hulle onbegrip van hulle liefde vir hom, is daar tog iets wat hulle baie goed doen, en dit is dat hulle die werke, die persoon van die Nikolaïte verag. Nou ek gaan nie vandag volledig met u oor die Nikolaïte praat nie, vir die bietjie wat ons van die Nikolaïte weet, hulle kom later weer ter sprake, en dan sal ons, omdat ons 'n bietjie meer inligting dan in daardie brief het, sal ons daaroor praat, maar ons kan miskien maar net vir u sê van die Nikolaïte, dit is hulle wat geleer het,
dat promiskuïteit, seksuele promiskuïteit nie saak maak as jy in Jesus glo nie. En tog my vriend, kan dit dan nou wees dat 'n mens so mislei kan wees? Kan dit dan nou wees dat 'n mens so kan wonder of God regtig sal toelaat dat sy genade en sy liefde vertrap word onder jou begeertes? Dit kan tog nooit wees nie. En daarom hierdie hele gedagte van toewyding hierdie jaar gaan ook daaroor dat ons as gemeente ons standpunt bevestig. Die seksuele hoort net tuis in 'n bevestigde, statutêr gesanksioneerde huwelik. Enige ander plek tussen enige vorm van geslagte is sonde en hoort nie binne in die kerk tuis nie. Dit maak nie saak hoe jy daaroor redeneer nie. Dit is wat die woord van God daaroor lewe. Die laaste gedagtetjie van die teks, nadat Jesus klaar is met die getuigskrifte, gee hy 'n waarskuwing aan die gemeente en maak hy 'n belofte aan die wat getrou bly. Die waarskuwing aan die gemeente, as julle nie bekeer nie, moet julle weet ek kom en ek sal julle lampstaander van sy plek af wegvat. Vriende, dis nou een ding wat ons in hierdie gemeente nie kan bekostig nie. Want dit verdriedubbel ons rit Sondag om in die kerk te kom, as hier nie 'n gemeentetjie in hierdie klein plekkie van ons is nie. Daarom, kom ons werk daaraan, dat ons toewy aan die Here, ter wille van die eer van die Here, en ter wille van die bestaan van ons gemeentetjie. Want as hierdie gemeentetjie nie hier is nie, dan is hier niks meer oor nie. Dan het hierdie dorpie weggeraak in die geskiedenis. Hierdie plekkie waarin ons bly, want ons is ook nie 'n regtige dorp nie, dit is maar 'n ou plekkie waarin ons bly. Kom ons wy onsself aan die Here toe. Kom ons dink na oor waarvandaan ons kom. Kom ons wees mense wat volhardend lewe voor die Here. En dan kom die laaste gedagte van hierdie teks na vore. In afwag van daardie wonderlike geleentheid, wanneer ons weer in die aangesig, voor die aangesig van God sal staan en vir hom van oog tot oog aanbid. Want dit is wat dit beteken wanneer Jesus sê, ek sal vir die wat volhard te ete gee van die boom van die lewe wat in die paradys van God is. Hy waarborg hiermee vir ons die ewige lewe. Wil jy nie hierdie briefie aan Efese vat? Wil jy nie baie diep bewus raak van hoe die Here sê, ek is by jou. Ek is in julle midde teenwoordig, ek hou julle my hand vas. Wil jy nie bewus raak daarvan dat ons hard werk om ons gemeente in stand te hou? En dat ons dit juist doen vanuit ons liefde vir die Here. Wil jy nie daarvan bewus raak dat die Here nogtans van ons kom vra, dink na oor jouself, dink waarvandaan jy kom, dink waar jy is, dink waar ek jou wil hê, en beweeg na waar ek jou wil hê. Wil jy nie saam met my daaraan dink, dat ons wat so vas staan, wat selfs ons verhouding met die kerk herdefinieer het, toe ons onsself nie kon vereenselwig met bepaalde besluite wat die kerk geneem het nie, dat ons nou so vanuit ons liefde vir die Here sal volhard, dat ons saam met hom in die paradys sal lewe en sal eet van die boom van die lewe. Mag die Here hierdie week vir jou seën, mag hy vir jou vandag seën met hierdie boodskap, en mag jy uit sy genade leef nou en vir altyd. Amen.